staan hier, maar dat is net niet perspectief, maar dat is weer niet vooruit, dus we moeten niet te ver vooruit. Ik heb my bliksemmotor geskrik hoor. Hy die takke hier reg voor hom raak as nie. Wat sal aangaan? All Maccas, stay quiet. We come in the helicopter, stay quiet, no problem. I take one bullet in my car, no problem. Wat het hy nou gesê? I take one bullet in my car. No problem. Ja, daar sal die gat hier voor deur sit. Huh? Daar sal die gat hier regs voor. All Maccas, stay quiet, no problem. We are